Hi, my naam is Carla Grobler. Ek is 'n arbeidsterapeut van Centurion. Ek wil julle gou vertel van hierdie cool game wat ek gekry het of gesien het, gekoop het en ek vir my eie graad 3tjie hoe hulle die maaltafels kan leer. Dis hoe hy lyk. Okay, so wat hierdie game vir my so lekker maak is as julle kan sien hoe dit werk. So jy kan al die tafels hier insit en natuurlik vir elkaar kyk wat is 4 times 2? As jy hom omdraai, daar is die antwoord. Dan kan jy byvoorbeeld uithaal. Hier is dit maklik want is van 1 tot 8 maal tot by die 9 maal tafel. So skommel dit, begin die tafels deur mekaar vra. As hulle dit kry, haal hulle die blokkie uit oor die hele een leeg is of dink om 'n ander tipe speletjies te speel. Ek het myne gekry by Tiny Tree Toys. Jy kan kyk op die website .co.za. Hulle is ook op Facebook. As jy nie hande kry nie, WhatsApp my en ek sal vir jou EZ se nommer gee. Dis waar ek myne bestel het. Ek dink is nogal oulik vir die graad 2s, graad 3s wat met maaltafels werk. Bye.